Hoe dankbaar is vanmorgen om ook collectief bij elkaar te kan wees, om een eenheid te kan vormen, om deel van die lichaam te kan wees, Here, om functioneel te kan wees. Ons gee aan U al die eer, al die lof en al die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Heer, ons draai hier die hele vergadering nie op. Ons vertrouw dat Heer U krachtig sal werk in hierdie môre uur. In harte, manne en vrouwen sal bemoedig, sal versterk, sal rus gee in die naam van Jesus Christus, onze Heere. Amen. Halleluja. Ik kan die sitplekke neem, geliefdes. Ons maak het sommer short and sweet. Ek wil u net herinner, asseblief, u kan maar die ou kinderkies bring, die kinderkerk is weer aan die gang. En ons is opgewonden daarover. Kom eens, gee die Here aan het lap. Halleluja. Ons wil die Here al die eer gee daarvoor. Dan onthou, morgenochtend en dinsdagochtend is het vast een gebedtijd hier by die kerk van 5:00 tot 6:00. Moet het nou niet vergeet nie, asseblief. So ons sien, ons verwacht hier 5:00. So staan er maar een bykie die tydjie op, dit is die moeite waard. En kom, vind jou vrede en jou vertroosting, jou voeding, hier in die teenwoordigheid van die Here, geliefdes, kom ons offer een bykie vir die Here op. Halleluja. Nou onthou ook, eerstkomende zaterdag om 2:00, 1400:00, is daar die immergroen bijeenkomst. Moet dit, kyk daar nie, hulle is opgewonde. Loof die Here. Maar dan moet jy ook nie vergeet, die vrijdag aan, het ons ook ons jeugdienst. So asseblief, jong mense, vrijdag aan, 7:00, ouders, stuur die kinders op naar die jeugdienst toe. Leer je kind om samen te bouwen. Dit is belangrijk. Niet om altijd in te vallen en toeschouwer te wees nie. Die tragedie van vandaag is ons leer ons kinders om toeschouwers te wees en niet deelnemers nie. En ik wil je werkelijk aanmoedig om je kinders naar die jeugd toe te stuur. Hulle te kom aflaai en hulle aan te moedig om te kom help bou. Want ons moet alles weer, nie net in die jeugd nie, in die kinderkerk, in die, selfs hier, moet ons weer van vooraf vat en optel. En ek wil die aanmoedig, geliefdes, asseblief, kom, ons bou saam vir die Here. Loof die Here. En dis die afkondigings. Nou wil ek op my beurt, wat ek nou nie gesê het nie, is, baie, baie welkom, Shaw en Dorothy. Hulle my oog gaan so en ek sien Shaw, dat gaan skielik sit plek neem daar. Maar jy allemaal is baie, baie welkom, geliefdes. Wie ek nie gegroet het nie, werkelijk waar, ek is werkelijk lei ESC. Ek weet Maarten en Paul, baie, baie welkom, julle twee. Werkelijk waar, dit is opoffering, maar ons gee die Here die eer daarvoor. Regtig waar, vir elkeen wat hier is, elkeen van jy is belangrijk, en ek nou name uitsonder, dan maak ek dalk nie recht nie, maar wie as ek so naar die gezichtjes kyk, dan is ek opgewonde. Martha en haar dochter Melodie, wat die is, wel prijs die Here, uiteindelijk is ons terug by die huis. Loof die Here. En Sonja, halleluja. Prys en Sonja het in die week so'n bietjie in my vasgeloop. En wel prys die Here, sy is vanmorgen hier. Loof die Here. Ons moet nie ons onderlinge bijeenkomste nalaat, die geliefdes. Die Here het 'n plan met die kerk. Halleluja. Dit gaan nie net oor my nie, asseblief. Gaan nie net oor my nie. Ek vra jy mooi. Al is jy kwaad vir my, kom kerk toe. Ek vra mooi, asseblief. Kijk, Marcus en Anneke is ook, jy so baie, baie welkom. Halleluja. My oogies van hulle so. Ek wil nou hoop, Piet, die Stel en Willie is hier so. Ek het hulle nou nog gesien inkom. Baie, baie welkom. Halleluja, halleluja, prijs sy naam. Halleluja en die hel. Ken jy die koorkie? Okay. Halleluja. Okay, ek gaan hom nie self sing nie, maar as Christus wees, gaan ons hom weer draai. Prijs die Heer. Nou kom ons dien die Here met ons alles, nee. Okay, nou as ek sê met ons alles, dan is het met ons handen, nee. Kijk gauw of jy kan aan het klap. Kijk gauw of jy kan aan het klap. Asseblief, halleluja. Okay, maar as ek sê alles, as jy gaan sit, dan moet jy die Here dien met jou ore, nee. Dan moet jy luister, nie slaap, nee. Kom ons staan saam, ons dien die Here. Sy prijs sy naam. Keeping me alive, keeping me alive, it's the Holy Ghost fire that's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. It's moving on, it's moving on. The church, it's moving on, it's moving on, it's moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on, we're moving on. Nothing's gonna
now. We're moving on, we're moving on. The church, it's moving on, it's moving on. Now we're moving on, we're moving on, amen. Nothing's gonna stop us now. We're moving on, we're moving on. The church, it's moving on, it's moving on, it's moving on. Nothing's gonna stop us now. On. The church, it's moving on, it's moving on, it's moving on. The church, it's moving on, it's moving on, it's moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on, we're moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. Moving on, cast your burdens unto Jesus, for he cares for you, for he cares for you. Higher, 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 lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus. Lower, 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 and Satan lower. Cast your burdens unto Jesus. Amen. For he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares. Higher, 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 lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. In die huis van die Here te kan wees nie. En die volgende lied sê, al die kinders van God prys die Heer. En wat voorreg is dit nie om dit te kan sing. Ons is kinders van God en daarom kan ons die Here loof en prys. All the love and all the air for me too.
prijs zijn naam, al die lof en al die eer door u. Al die lof en al die eer door u. Al die lof en al die eer door u. Waardig, zo waardig, halleluja, prijs zijn naam, al die lof en al die eer kom u. Al die lof, al die lof en al die eer kom u toe. Al die lof en al die eer kom u toe. U is waardig, zo waardig, halleluja, prijs zijn naam, al die lof en al die eer kom u toe. Al die lof en al die eer, al die lof en al die eer kom u toe. Al die lof en al die eer kom u toe. Prijs die Here se naam. Hierdie volgende lied wat ons gaan doen sê, it shall flow like a river. It shall fall like rain. It shall fall on God's people again and again. It shall flow like a river. It shall fall like the rain. It shall fall on God's people again and again. Like the waters of the Lord shall flow. Spirit of the Lord shall come. It shall flow like a river. It shall fall like the rain. It shall fall on God's people again and again. And the waters of the Lord shall fill the earth. And the Spirit of the shall come. It shall fall like the river. It shall fall like the rain. It shall fall on God's people again and again. And the waters of the Lord shall fill all the earth. And the Spirit of the Lord shall come. It shall fall like the rain. It shall fall on God's people again and again. And the knowledge of the Lord shall fill all the earth. And the Spirit of the Lord shall come. It shall fall like the river. It shall fall like the rain. That'll be. Oh, praise the Lord. There is coming on a day, glorious day that will be. What a day! What a day that
be, when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saves his grace, when he takes my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and lead me to the bed. When he takes me by the hand and lead me to the promised land, what a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Maar wie weet, dis 'n dag wanneer ek baie uitsien. Halleluja. Kom ons gee die Here lof daarvoor, man. Die koning kom en ons gaan saam. Prys sy naam. Halleluja. Prys die Here. U kan u sitplek neem. Baie dankie musikante en voorsanger. Baie baie dankie vir u bediening. Ons waardeer dit regtig baie. Loof die Here. Iets is nou. Sy een van die gitare is besig om hierso vir ons 'n klank weg te gooi. Loof die Here. Nou ja, ek wil graag vanmôre met u praat oor laat jou oë rus. Laat jou oë rus. Nou ons weet op het 'n verbond met sy oë aangegaan, maar hier is iets anders wat ek glo vanmôre ons oë moet opsit om rus te kry. Loof die Here. Nou ons kan daarna Openbaring 19 toe gaan vanaf vers 6 tot 9. Openbaring 19 vanaf vers 6 tot 9. Loof die Here. Is jy opgewonde? Ja, so agter die masker sê ons ietsie, nê. Nou kan ek nie meer sien wie smile en wie smile nie. Dis nogal moeilik. Loof die Here. Maar binnekort as is hierdie ou ding verby en dan kan ons mekaar weer 'n lekker drukkie gee en aangaan met die lewe en weer mens wees, nê. Prys die Here. Openbaring 19 vanaf vers 6 tot 9. Prys die Here. Ek het iets gehoor soos die stem van 'n groot menigte en soos die geluid van baie waters en soos die geluid van sterk donderslae wat sê: Halleluja, want die Here God, die Almagtige, het die koningskap aanvaar. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak en aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe sê hy vir my, skryf, salig is die wat genooi is na die bruilofsmaal van die lam. En hy sê vir my, dit is die waaragtige woorde van God. Halleluja. Nou die tekst wat ek hier wil uitlig is vers 7. Vers 7 sê, laat ons bly wees en ons verheug en aan hom heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het daar gereed gemaak. Die bruilof van die lam het gekom. Prys die Here. Nou, ek weet daar is nou maar so 'n bietjie teologiese verskille, maar as kerk glo ons dat die kerk die bruid van Jesus Christus is. Die bruilofsgaste is nie die kerk nie. Asseblief voor u daai fout maak. Daar is, ons het op 'n woensdag aand die biduur het ons die bruilofsgaste bespreek in detail. As u so 'n bietjie verdwaald is daaroor, praat met oom Willem of tannie Cecilia. Hulle sal vir jou vertel wie is die bruilofsgaste. U kan my ook skakel. Maar die kerk is die bruid. Onthou dit, die kerk is die bruid. En ons gaan die hooffiguur wees in die bruilof. Halleluja. Prys sy naam. En nou kom die woord en die woord sê, want die bruilof van die lam het gekom.
Ja, dis vir my so goddelik, wanneer die ou na openbaring gaan kyk, is daar een progressieve ontwikkeling in die profesieë, en hierdie wys ons aan die einde van die kerkperiode, wys het vir ons een teken, hier gaan dinge gebeur, geliefdes, want hier praat hy weer met die kerk. En wat interessant is, is dat, daar wacht dan nou vir ons, maar is nou een heerlijke tyd, maar ons vergeet het so baie keer. Nou wil ek graag vanmorgen, deur middel van daar die prentjie, wil ek graag een illustratie gebruik, en ek hoop dit sal werk, en jy sal dit verstaan. Let wel, dit is een illustratie, so dit is nie noodwendig dat dit so gebeur het nie, maar ek wil even sê, my vrou, as ons ry, dan vat sy haar brei goed saam. Hier is nie illustratie nie, hier is werkelijk. So dat sy nie op die pad kyk waar ek kyk nie, want dan is daar twee mense wat bestuur. So dan begin sy brei, en dan brei sy, en sy brei sokkie klaar, dan afhangende van wat ons nou rij nie. Ok, so, nou, my kleindochter Sammy, sit een dag vir haar en kyk hoe sy brei, en dan brei sy, ek kan nie maak soos hulle maak nie, en dan kyk sy op, dan maak sy so, en kyk sy, gaan sy weer aan. En my kleindochter vraag vir haar, oma, hoekom staar jy kort so na die hemel? En oma kyk so dat my oog kan rus, my kind. So dat my oog kan rus. En jy al gesien as jy een tv-speletjie speel, of, wel dis nou jare terug, of op die foon nou speletjie speel, ek weet nou nie precies hoe dit is nie, maar kan onthou op die tv, jy het om gecheck moet nie. Ek weet, Hans, hulle speletjies wat hulle speel, en hulle hou die ding op, en dan, die kinders is erg, jy moet nie eers voor hulle voorbij loop nie, dan is daar chaos, en hulle focus, en dan later aan, dan sit hulle om af, dan kyk hulle net so'n bykie weg, dan laat hulle oor ris, het jy al jou oor dat ris as jy boek lees, as jy boek lees, jy lees so'n stikkie, en dan sit jy net die boek so'n bykie neer, dan loop jy net so'n stikkie, dan laat jy net jou oor ris, is jy met my? Ek wil net jy met saam met my aan boord kom, dit is baie belangrik. Nou, dit is precies wat ek vir jy wil uitbeeld, geliefdes. Nou, die aand voor Jezus gekruisig is, weet ons en die disciples moe oog gehad. Ons weet het. Ek hoef het nie vir jy te gaan lees. En die Jezus praat daar aan die tafel met hulle, oor dat Petrus gaan hom verloon. En ons ken Petrus sy reaksie en ons weet wat gebeur het. En die Jezus praat aan die tafel van Judas wat hom gaan verraai. Hy het nou nie gesê Judas gaan dit doen nie, maar daar is een wat hom gaan verraai. En elkeen vra, is dit ek, Here? En die Jezus praat van die herder wat geslaan word en doodgemaak gaan word en die skape wat gaan vlug. Jy sien, in die proces is die Here Jezus besig om hulle aandag op hom te vestig so dat hulle oor kan rus. So dat hulle oor rus kan vind. Want die gebeure wat om hulle gebeur, is skrikwekkend. Hulle is nie gemakkelijk daarmee nie. En nou sit hulle aan die tafel, en hier Jesus sê vir hulle, ek sê vir julle, ek sal van nou af nooit meer van hierdie vrug, van die wynstok drink nie, tot op daar die dag, wanneer ek dit met julle niet sal drink, in die koninkryk van my vader. Kyk hoe vestig die Here Jesus, hulle oë op die toekomstige feestmaal. Hy laat hulle oë rus vind in die toekomstige feestmaal wat voorlê. Ja, ons is hier besig om 'n nagmaal te gebruik. Ons gaan vanmôre 'n nagmaal gebruik. Geliefdes, en ek hoop u bekertjie en u broodjie gebring. Maar as u nie het nie, daar sal wees en hulle sal vir u gee. Maar ek wil vir u vanmôre sê, kind van die Here, wat belangrik is, is dat wanneer ons na die tafel kyk, dan besef ons die Here wil ons oë vestig op die toekomstige feestmaal waar hy weer deel gaan wees van hierdie proces, van hierdie nagmaal vieringe. Halleluja, prys die Here. Ek wil hier sê, die Here wil vanmôre hê, jou oë moet rus vind in die tafel.
Jou oë moet rus vind in die toekomstige feestmaal wat daar vir jou voorlê, geliefdes. Ja, die Here wil hê jy moet in gedagte hou dat daar 'n ongelooflike, 'n ongekende feestmaal voorlê wat ons in gaan deelneem, want die bruilof van die lam is op hande. Prys die Here. En ons is deel van die hooffigure op daardie bruilof. Dank die Here deur die genade van Jesus Christus. Ek dank die Here vanmôre daarvoor, geliefdes. Die Here gaan vir ons 'n spesiale maaltyd in die hemel voorberei. Kan jy jouself indink? Kan jy jouself indink wat kan God almagtig vir jou voorberei? Dat jy het nog nie so feestmaal op hierdie aarde bygewoon nie. Jy kan nie regtig dit imagine nie, dit in jou gedagte vastrek nie, geliefdes. Kom ons kyk vanoggend op. Lig ons oë op. Psalme sê ook, hef julle oë op. Hy sê, waar sal ons hulp vandaan kom? Ek hef my oë op na die berge. Ek wil vanmôre vir u sê, hef u oë op. Halleluja. Weg van hierdie gesoeg en gesweet. Weg van hierdie harde werk. Weg van al hierdie de mekaar spul. Weg van al hierdie haat. Al hierdie oorloë. Al hierdie moord. Al hierdie slagting wat gebeur. Al hierdie bedrog wat gebeur. Weg van dit af. Hef u oë op, geliefde, vanmôre. Hef dit op na die feestmaal wat vir ons voorlê. Want die Here Jesus het gebeloof. Ons gaan saam met hom dit weer geniet. Halleluja. Hy gaan die ere gas wees op daardie bruilof. Loof sy wonderlike naam. Geliefdes, ek wil vanmôre vir u sê, die kerk, die liggaam, sy toekoms, lê begin eers eintlik daar op die feestmaal. Wanneer ons die dag daar instap en arriveer as die bruid, dan gaan daar vir ons groot dinge gebeur. Ons gaan mooi dinge sien. Ons gaan aangedaan geraak. Geliefdes, en ek wil vir u sê, deur te kyk en te sien is so belangrik. Die Johannes 3 sê, die apostel Johannes sê, dat ons moet die seun van God ophef, soos wat Moses die slang opgehef het, en ons gaan kyk en bestudeer hoe Moses die slang opgehef, dan daardie koperslang, dan sien ons wanneer die volk na die slang gekyk het, as die slang hulle gebyt het, het hulle gesond geword. Die wat nie die slang gekyk het nie, het nie gesond geword nie. Vanmôre wil ek vir u sê, kind van die Here, dit verg net om op te kyk na die gestorte bloed van Jesus Christus, na die gebroke liggaam van Jesus Christus, na die lam geslag eens vir my en jou, na die feestmaal wat vir my en jou berei word, halleluja, wat ons saam met hom niet sal drink, en ons sal geneesing belewe, ons sal deurbraak op deurbraak belewe, halleluja, dit is wat die Here ons wil hê, maar daarvoor moet ons dapper wees, mense, want is jy altyd maklik om jou oë af te haal van die bedreiging af nie, baie keer is dit moeilik, maar wanneer jy die Here moet vertrou, dis is so belangrik, dat jy oë op Jesus Christus kom, dat jy oë op die feestmaal kom, wat hy berei het vir ons geliefdes, halleluja, en terecht verklaar die woord vir ons in 1 Korintiërs 11:33, my broeders, as jy saamkom om te eet, wag vir mekaar, nou weet ek, baie mense gebruik nagmaal by hulle huise, en soos hulle besoeke doen, en is prachtig, is nie verkeerd nie, maar die hoofpunt en die hoofdoel van 'n nagmaal is, wanneer die gemeente by mekaar kom, dan wanneer daar 'n eenheid is, om daar die nagmaal te gebruik, sodat ons allemaal mekaar kan bemoedig, kan versterk, na daar die feestmaal, en so ook by vanmôre is 'n feestmaal geliefd is, is dit wil ek graag vir u herinner daaraan, die Here wil ook u vanmôre, deur die gemeente versterk en bemoedig en vertroos, halleluja, sodat u ook kan ophef na die Here toe, loof die Here. Ja, die nagmaal is bedoel om gesamentlik te geniet en te ervaar, geliefdes. Ek weet, ons Suid-Afrikaners is mos lief vir braai. Ons het gister weer lekker gebraai, die ouens wat die Annie Brand video gemaak het, en ek het nou vergeet om daar te sê, Callie, julle ouens, Dries, allemaal wat deelgeneem het, Konrad, baie, baie dankie vir al julle insette. Christo is nou nie hier nie, maar ek dink Christo kyk vir ons oor die lig. En ook baie dankie vir jou insette. Marius, ek weet nie waar is Marius, en bestaan nie, hy is seker buite. So elkeen van julle wat deelgeneem het aan dit, en natuurlik Wayne ook, julle kan nie glo wat alles in daai klein mannetjie sit nie, maar nou ja, ek wil vir u sê, geliefdes, ons het gister 'n baie lekker dag gehad, want ek was nou net so stikkie daar,
Maar werkelijk waar, baie dankie. Maar het wijst net weer hoe lief is ons om bykie saam te kom, saam te kuier, een vleisje te braai en bekaar te geniet. En dan wanneer ons daar weggaan, dan is ons gewoonlik lekker bemoedig. Ons het geniet, lekker gelag en ons voel sommer weer goed om die leven aan te pakken. Is het niet zo nie? Maar onder al die nasies is daar maar sulke bijeenkomste. Ek kan denk toe my skoonmami nog geleef het, en my vrou nou nog met die kinders, hoe sy etes hou, en die kinders op sekere dae kom, en allemaal daar uitslaan, en hulle saam met ons die ete nuttig, en ons saam bykie vir die marag kuier. Allemaal wat kinders het en ervaar dit, geliefdes, dis hoe ons die kinders met mekaar kry, is deur daar die ete, geliefdes, dis die nagmaal, bring die lichaam by mekaar, dis die doel van die nagmaal, om die kudde by mekaar te kry, om die familie by mekaar te kry, om die familiebande te versterk, zodat ons kan aangaan. Ek meen, hierdie saam eet story kom ons nogal van Adam en Eva af, nee. Behalwe dat hulle die verkeerde vrug geëet het, het hulle een tuin gehad vol van verskillende vrugte. Hulle kon eet net wat hulle wil, behalwe van die een boom, maar so waar die saam eet het hulle vergevat, het hulle tot in die afgrond ingegaan. En nou betaal ons maar die prijs. Nu sê iemand, ja, kom ons los het dan. Maar ek wil nou nie iets sê wat ek nie moet sê nie. Maar ek denk wat belangrik is, ons moet verstaan, hierdie saamkom, hierdie saam eet, speel een belangrike rol in ons levens as mense. God het ons sociale wesens gemaakt, geliefdes. Denk aan Abraham, toe daar drie manne by hom uitslaan, hy hulle voete was en hy hulle kos aanbied, hy geef hulle kalf, sachte kalfvlees, een roosterkoek botter, geliefdes, hy geef vir hulle melk, hy sê dit vir hulle voor, nou kan jy denk, dit was eindelijk drie engele, dit was gesandte van God, en toch doen hy dit aan hulle, het wees jy net hoe awesome is die God wat ons dien, maar weer eens, hy het die voorrecht gehad om mense te akkommodeer, en mense saam te laat eet, saam te laat geniet, en toe hulle weggaan, toe is daar ook een boodskap by Abraham. En dit is so belangrijk dat ek en jy verstaan hoe belangrijk dit is om saam te kom. Dat ons die collectieve bijeenkomste net oorboord gooi nie. Vooral nie op een nagmaal zondag nie. Dat ons allemaal onttrek in een knie. Nee, geliefdes, ek of jy sê, dis tyd dat ons moet besef, die Heere Jesus op aarde het ook van bijeenkomste gehou. Ek meen op een kol, en by elke bijeenkomst het hy kos vir hulle voorsien. Ons denk daar aan die vijf broodjies en die twee visjes, nee. Hy het daai vijf broodjies en twee visjes vermeerder. Hy het daai bijeenkomst iets die moeite werd gemaakt. Toe hy met die bruiloft was, die eerste van sy bediening gewees, eerste van sy wonderwerke, het hy selfs die wijn, die water in wijn verander. Dit was die beste wijn wat op tafel gesit was. So die Jesus het van samenkomst te gehou, dis nie asof hy teen dit was nie. En dit is toch sy doel om die lichaam by mekaar te kry, dat daar interactie met mekaar is, en so baie christene in die kerk onttrek uit die lichaam uit. Dit is so jammer, want jy mis die punt, jy mis die doel van die eenheid wat die Heere beplan vir sy lichaam, vir die groot dag wat gaan kom, halleluja. Hoor wat sê 1 Korintiërs 11, 26, so dikwels as jylle hierdie brood eet, en hierdie beker drink, verkondig jylle die dood van die Heere, totdat hy kom. Nou as iemand sê die Heere het al gekom, dan vat hy so mis as wat kan kom, want hier sê die woord totdat hy kom. So as jy glo die Heere het al gekom, moet jy nie nagmaal gebruik nie. En ek wil sê, as die Heere al gekom het, dan moet die Heere saam met jou nagmaal gebruik. Want dis wat die Heere Jesus ons gesê het. Die Heere Jesus kom om sy kerk hemel toe te vat. Om bruilof te hou. Ons gaan saam met hom daar. Een bruilofsfeest, een feestmaal hê. Ongekend, ongeëvenaard. Ek glo, ons gaan dit geniet, geliefdes. Halleluja. Soos ek gesê het, een goeie feestmaal laat die ou goed voel, nee. Wanneer jy lekker geëet het, ek het gister, het ek vier bolletjies pap geëet. Maar hierdie is nie sommer gewone pap nie. Hierdie is Esmeise pap. Ek vir jou sê, dit was lekker. Ek was in vorige keer was ons daar, en ek het van die pap geëet, en ek is spyt, ek het nie meer geëet nie. Gister het ek verbeelik as 'n koei, ek sê die ander in 'n ander maag, dat ek later kan herkou. Maar dit, ek wil vir jou sê, dit was lekker, Esmeise, baie dankie sis. Prijs die Heere. Nou wat belangrijk is, een feestmaal mense, laat die ou goed voel wanneer die daar van die tafel of opstaan.
En wat vooral wanneer jy vir die mense sê, wat die vir jou voorbereid het, en waar jy gaan sit het, en jy sê vir hulle dankie, dit was baie lekker, dan voel hulle ook goed. Dan voel hulle ook waardevol. En dit, die doel van 'n feestmaal het soveel doelig, dat baie keer mis ons dit. En vooral in ons Afrikaners, se kultuur, is dit belangrik vir ons, om by mekaar te kom, geliewe, om op 'n Kersdag die gesin by mekaar te kry, saam te eet. Kan u sien waar kom die feestmaal gedagte vandaan? Ek hoop u sien dit. Ons kyk op verskillende dae in die geskiedenis, in die jaar, wanneer die ma op die haar familietjie nooi, haar kykentjies nooi en sê, kom, ek maak vandag kos. Ok, as ouma, as mama verjaar, as papa verjaar, as iemand verjaar, dan sorg mama dat die kinders by mekaar kom, en dan kom ek, en dan hou ons een lekker feestmaal, dit is so belangrik geliefdes, en wanneer die kinders of iemand daar opstaan, klaag een, sê jy, jel, dit was lekker, wie daar een stukkie vlees, as van uitstaande gehalte, halleluja, nou, dit is baie belangrik geliefdes, nou, ons sien ook die Heer Jesus, het hier by die Olijfberg, aan die onderkant van die Olijfberg, wat een baie belangrike plek is, het hy hier die feestmaal berei, want dis waar hy gaan bid het ook, nee, is hy met my? Dis waar hy gaan bid het ook na die feestmaal. So, hy het een baie belangrike feestmaal daar berei, maar by hierdie berg is die plek waar menige konings gekroon was, vir Israel. Verstaan nie wat ek sê? En dit is so belangrik, dat ons die ding saamvat geliefdes, en verstaan. En dan besef ons, wanneer ons met die feestmaal kom, wat die Here vir ons inhou, dan gaan die allerbeste kos daar wees, wat ons nie eers in ons dagtens gelewens gesmaak het hier op aarde nie. Dit gaan absoluut uitstaande wees, en ek sien so uit daarna geliefdes, loof die Here by ons hemelse feestmaal, daar gaan die som totaal van elke menslike ras wees, man ek of u sê, van alle volke, alle nasies, alle tale, of jy geel of pink of zwart of wit is, jy gaan daar wees, as jy gekoop is deur die bloed van Jesus Christus, dit gaan die voorwaarde wees. Daar gaan dit nie oor wie jy is en wat jy is en wat jou status, jou stijl, jou wat ook al is nie. Daar gaan dit oor, is jy deel van Christus Jesus? Is hy jou verlosser? Is hy jou saligmaker? Vir hulle gaan ons voor en daar in die gestoelte sit van die feestmaal. En ek kan myself al net verbeel, hoe gaan daar die bruidstoel lyk, geliefdes, waarin die ganse kerk gaan sit? Ek weet nie, soos apostel Johannes sê in 1 Johannes 3, ek weet nie hoe ons sal wees nie, maar ons weet dat ons aan hom gelyk sal wees, maar dit bedoel nie dat ons God sal wees nie, dit bedoel net dat ons onverganklik sal wees, geliewe, en ek wil vir u sê, dit gaan werklik iets wonderliks wees, hoe die Here ons in een gaan plaas, want die Here Jesus sê ons, in die einde, word daar nie uitgegee in die huwelik nie, is dit nie so nie? Ons gaan allemaal een in Christus wees. Dis waar het gaan, mense. En daar moet ons nou al, ons wewingsproces met Christus, moet ons ernstig opneem, geliefdes. Anders dan gaan jy daai nagmaal, daai feestmaal gaan jy mis, geliefdes. Loof die Here. Halleluja. Nou kan jy dink, Openbaring 19 sê vir ons, daar kom 'n tyd wanneer ons 'n bruilofskleed gaan aantrek. Kan jy dink nie, en ons, ek het al oor hierdie bruilofskleed gepraat, oor al die edelstene wat aan hom is, en hoe dit as gevolg van leiding en dinge plaasvind, en hoe lyk jou bruidskleed vandag? Geliewe, nou dink jy vir jouself, die dag wanneer jy instap in die hemelpoorte, wanneer daar die poorte oopmaak vir jou, en jy instap as kind van God, halleluja, en jy instap as deel van die bruid van die Here Jesus, kan jy jouself indink, geliefdes, en hulle vat daar die huweliksgewaad, en hulle werp dit oor jou, halleluja, en jy stap daarin, en jy word ontklee van daar die roukleed, van daar die kleed van moedeloosheid, jy word ontklee van dit, en jy kry daar die nieuwe bruilofskleed aan, halleluja, daar die nieuwe feestgewaad, kry jy aan, geliefdes, en die Here wat, en hy vat jou, en hy lig jou op, en jy stap daarin, en jy gaan neem plaas, halleluja, wat een oomblik gaan dit nie wees nie, what a day that will be, when my Jesus I shall see, halleluja, prys sy wonderlike naam, dit gaan awesome wees, geliefdes, en wie wat my wonderlik is, dat tydens daar die feestmaal, gaan daar nie meer bedreigings wees nie, gaan ek en jy nie meer
die dood bedreig word of wat ook al nie. Ek wil vir sê, ons gaan in 'n wonderlike habitat verskyn. 'N habitat waar God se heerskappy totaal oorheersend sal wees. Daar gaan geen sonde meer wees nie. Daar gaan niks wees wat ons kan skade doen nie. Ons gaan vir ewig bestaan, geliefdes. Hoor wat sê Openbaring 21:1-7. Halleluja. Prys die Here. Hy sê ek het 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde gesien. Nou hierdie nuwe hemel, nuwe aarde, in die Grieks staan dit vir nuwe hemel en vir nuwe aarde, hoor. Want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel. Toe berei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie. Want die eerste dinge het verby gegaan en hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin, sal alles beerwe en ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. Halleluja. So word ons blyplek beskryf. So word ons habitat beskryf. So word ons feestmaal beskryf. Daar waar ons gaan eindig, geliefdes. Halleluja. Maar daar is aan die einde van daai, hy wat oorwin soos ek oorwin het. Kan u dit sien, geliefdes? En dan sê die Here, hy sê, hy wat oorwin sal alles beerwe. En dan sê hy, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Loof die naam van die Here. Wat 'n wonderlike uitsig is dit nie, om jou oë ver te sit en te sien wat lê vir jou as kind van die Here voor, geliefdes. Dis daar waar jou oë moet rus, soos wat moedertjie se oë en oumaatjie se oë moet rus wanneer sy bietjie gebrei het. So moet ek en jy na ons harde werksdag, na baie moeite en gesukkel en geskroei deur die dag, is dit so nodig om bietjie af te sonder. So nodig om partykeer net ons oë opwaarts te rig, hemelwaarts te rig en werklik die hemelse fees raak te sien en te sien waarvoor ons bestem is. Want ek wil vir u sê, die stryd gaan bly op hierdie aarde. Neem kennis. Die stryd gaan nie vir jou oomblikse rus gee nie. Dag as jy jou graf instap, of instap, dan is jou stryd verby. Dan beklee jy 'n hemelse posisie. Maar hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Baie predikers wil vir jou voorgee, alles kom skielik net reg. Alles kom nie skielik net reg nie. Daar is 'n stryd om te stry. En daai stryd moet ons stry. Paulus het daardie stryd gestry tot die dag wanneer hy huis toe is. Ek en jy sal daardie stryd stry. Klaar, maak wapen jou gedagte met dit. Daar's 'n stryd om te stry. Baie kinders van die Here val in hierdie slaggat. Ons luister na predikers wat ons die mooiste goedjies vertel. En dan dink ons, môre is alles reg. Môre is alles nie reg nie. Jy moet leer om geoefend te raak, geliefdes. 'N geoefende soldaat vir die Here te wees. Want daar is 'n stryd om te stry. Werklik waar, geliewe. Daar is 'n stryd om te stry. Kom, laat ons bly wees. Laat ons juig. Want ons gaan in 'n wonderlike habitat in. Ons gaan in 'n wonderplek, wonderlike plek bly. Daarom wil ek jy aanmoedig vanmôre om nie die stryd bes te gee nie. Daarom wil ek jy aanmoedig vanmôre om werklik te volhard tot die einde toe, geliefdes. Die nagmaaltafel laat ons let vanmôre op die stryd wat daar eens vir ons gestry was. Halleluja. Die kruisdood, die opstanding en so ook die hemelvaart. Maar geliefdes, wanneer ek my oë verder sien, dan sien ek die seun van God aan die regterhand van die Vader sit. Ek sien hoe hy vir my as middelaar intree. Wanneer ek my oë nog verder sit op die feestmaal bereik my, dan sien ek hoe die seun van God, halleluja, kom om sy bruid te kom haal. Dan sien ek hoe hy ons inbegelei, hoe hy inhaak met ons en instap in daardie groot bruilofsaal in en ons deel gaan word van 'n bruilofsmaal, van 'n groot feestmaal. Dis wat die nagmaal van môre in u moet wakker maak.
Moet ophou om die oë net ver op die aarde te hou. Paulus kom in Kolossense 3, hy sê, dat ons met die dinge daarboe bedink, en nie wat op aarde is nie. Dis hoekom ons baie keer in hierdie geestestoestand is, wat ons nie kan uitkom nie. Ons sukkel, ons voel bedreig. Geliefdes, wanneer jy bedreig voel, wanneer jy moeg voel, wanneer jy gedaan voel, wanneer jy voel of jy oë oor kruis kyk, dan wil ek vanmôre sê, hef jou oë op, kyk vanmôre verder as die kruis dood, kyk vanmôre verder as die opstanding, kyk vanmôre verder as die hemelvaart, kyk vanmôre verder as die middelaarskap van Jesus Christus, kyk vanmôre vas in die troonsaal van die Here, in die bruilofsaal, waar ek en jy gaan sit, waar ons die beste gaan hê. Halleluja, prys sy naam. Die nagmaal nooi ons uit, om die toekoms in te kyk, en nie net hier vas te kyk, en hier en nou nie, maar in die toekoms te kyk. Dinge raak te sien, geliefdes, die lewensfees wat gaan aanbreek. Daarom wil ek vanmôre vir sê, kyk op. Kyk op. Kyk op, geliefdes. Kyk na die hemel. Kry 'n bietjie helderheid oor jou toekoms. Kry 'n bietjie helderheid. Dan mag dalk 'n paar vuilkolle op die windscreen wees. Of op die brilletjies wees. Of op jou oog wees. Jy het gevoel jy kry baie keer 'n waterdruppeltjies in jou oë. En dan sukkel jy om te kyk, dan knip jy jou oë so, né? Dan moet jy skoonmaak. Hy kry helderheid oor jou toekoms. Nou wag vir jou hemelse fees. Berei net vir jou. In die nagmaal wil jou vanmôre herinner aan dit. Want wat sê die Here Jesus? Ek sal nie weer deel hê daarin nie totdat ek dit weer nuut saam met julle sal gebruik. Wow. What a day. Prys die Here. Kom on, kom ons plaas ons toekoms in die rus van die Here. Kom ons laat ons oor rus op ons hemelse feestmaal. Laat ons oor rus op ons hemelse feestmaal, geliefdes. Kom ons raak gefokus, wanneer ons voel dinge raak te erg op hierdie aarde. Kom ons kry 'n nuwe blik op die hemel. Kom ons kyk wat wag vir jou as kind van God. Kom ons maak seker. Ons misker die hemel vir nou ander goed bekommer te wees. Nou kan ek verstaan hoekom Jesus sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, dan sal alles jou toegevoeg word. Want wanneer ons hierdie dinge niet sal gebruik in die koninkryk van sy Vader, kan jy sien waartoe dit gaan. Dan sal die alles voorsienende hand van God alles prachtig laat uitwerk vir my en jou. Halleluja. Wat 'n wonderlike voorreg. Wat 'n wonderlike voorreg, liefdes. Die druiwesap, die broodjie wat jy drink. Ek wil vanmôre vir sê, dis so pyltjies. Jy het al daai pyltjies gesien wat vir jou rigting aanwys. Dis so pyltjies wat vir ons rigting aanwys na ons feesmaal berei vir ons in die hemel. Halleluja, wanneer jy daai bekertjie vanmôre vat, wanneer jy daai broodjie breek vanmôre, laat dit vir jou 'n pyltjie wees in jou toekomsblik na die feesmaal wat God vir jou berei het. Halleluja, loof die Here. Ek wil afsluit. Jy net daarna te kyk, kan ons oë laat rus. Want wat was ons boodskap in nuwejaarsoggend? Kyk en sien, die amandeltak bloei. Kan jy onthou? Kyk en sien. Het is belangrijk dat ons begin kyk en sien, geliefdes. Dat ons dinge begin raak sien. Ons nie net aardsgebonde raak nie. Want ons rig ons lewens baie keer so aardsgebonde in. Dis eintlik skrikwekkend. Baie mense is so aardsgebonde, jy kan met hom niks uitrig nie. Ek wil vanmôre vir u sê, kind van die Here, jy kan jou oë net laat rus met daardie eenmalige toekomsblik, so op die feesmaal wat berei word vir ons. Wat 'n spesiale dag. Daar wag vir ons almal 'n mooi dag. Daar wag vir ons almal 'n fantastiese dag. Waar ons in die volheid van God, volledig in die volheid van God, omvou sal word.
ek dink nie ons verstaan hierdie begrippe mooi nie. Dan sal ons nie toelaat dat ons aardsgebonde raak nie. Dan sal ons begin besef, daar lê iets awesomes voor, iets awesomes rowends voor, vir my en vir jou, in die dag wanneer die Here Jesus kom. Halleluja, prys die Here, prys die Here. Kom ons, Vader, terwyl ons vanmôre hier sit, en ek weet, elkeen se gedagte verskil, elkeen se gesoeg, se gesweet, se bekommernisse, is daar, is 'n harde werklikheid. Ach, maar Here, ek wil vanmôre net hê dat U deur die genade en deur die Heilige Gees elke oog sal verlig om 'n toekomsvisie te gee vir daardie wonderlike dag wanneer U ons kom haal, wanneer ons saam met U aan die feestmaal berei vir ons sal sit, saam met U sal deelneem aan die feestmaal, wanneer ons vanmôre die beker drink en die broodjie eet, Here, dat het ons allemaal een heenwysing sal wees, na die groot dag wat kom, in die naam van Jesus Christus. Amen. Halleluja. Kom ons sing nou, koorkie, what a day it shall be. Dank eers my. Prys sy naam. There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye, and forever I will be where the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saved me by His grace, when He takes me by the hand and lead me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saved me by His grace, when He takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Kom ons hier in lof. Prys die Here. Is U nagmaal goedjies gereed? Kom ons kry dit gou gereed. Wie het nie nagmaal goedjies? Steek dit op jou hande. Asseblief Leon hier, Tannie Magda en Annetjie, Johan en Annetjie. Is daar nog mense? Okay, Sandra en Leentjie hulle ook. Leentjie, ek is vreeslik jammer, hoor. Ek sien jy het nie geweet die diens begin 9 uur nie. Dit is vreeslik, ek vra groot om verskoning. Jammer. Is U gereed? Het U die beker? Dis nie my beker nie. Halleluja. Prys die Here. Het julle Wilma? Okay. Is almal gelukkig? Het almal 'n broodjie in die hande? Ek wil nou nie iemand uitsluit nie. Ek het allemaal een bekertjie daar, so by Leentjie hulle, asseblief. Halleluja, my lieveling koortjie daar. Sy bloed alleen. Die nacht waarin hier Jesus verraai is,
die brood geneem en het gebreek. Sê, neem eet, dit is my lichaam. Mag die breek van hierdie brood vanmorgen jou herinner en vir jou heenwysing wees na jou hemelse feestmaal wat vir jou wag. Amen. Net so toe ek in daardie nag die beker geskink en gesê, dit is my bloed wat uitgestort is tot vergifnis van baie. Dit is my net so awesome, ek wonder as ons in die hemel instap, hoe sou die hemelse wyn smaak in my verheerlikte lichaam? Hoe gaan dit smaak? Hoe gaan dit smaak? Gaan die hemelse brood smaak. Elias in die woestijn, hy is moedeloos, en hy kry een klein broodjie, en hy loop by baie klomp daar, verder met die klein broodjie se krag. Mag God jou versterk, vir jou pad vorentoe. Halleluja. Wanneer hierdie beker drink, weet, halleluja. Wanneer hierdie beker drink, weet, die van Godse belofte. Die feestmaal berei vir jou. Amen. Ek dink is, mens kan baie aangaan met die gedagtes. Maar kan jy dink, Heer Jesus gaan het niet saam met ons drink. Kan jy dink, dis nie iets wat dier mense hande gemaakt is nie. Dit dier God self jou voorbereid, wanneer jy in die tafel gaan sit. Wow. Ek dink ons kan imagine wat vir ons voorleef. Maar mag die Heer ons help, dat ons een goeie uitsig op die toekomst kry, en nie moet verloor nie. Dat ons volhard, en nie pas, uit pas uitraak nie. Die ritme sal hou, Paulus sê, ek in die goeie strijd gestry. Ek in die wedloop volleindig. Nie ek het gaan stil sit nie, ek het hom volleindig. Ek in die geloof behou. Daarom is vir my weggelê. Stry die strijd. Laat jou oor somtijds rus. Vooral in die aand as jy van die werk afkom. Gaan in jou binnenkamer en laat jou oop 'n bietjie rus op die regte plek. Op die Here Jesus. Op die feestmaal berei vir jou. Amen. Geliewe, ons gaan nou ook doop. Ek wil vra dat Hester vir my vorentoe kom. Jy kan maar saam met haar kom staan, André. Jy kan maar saam, we gaan jy soontoe. Okay, gaan maar soontoe.